Hartlike goeie dag kykers en luisteraars. Ek glo en vertrou dat u 'n geseënde feestyd agter die rug het, Desember, en dat u weer hard en terug is in die tuig. En ja, mag u ook 'n geseënde jaar hê wat voorlê. En geseënd beteken nie noodwendig altyd voorspoed nie, né? Baie keer dat die Vader teëspoed oor ons pad kom om ons te vorm en te maak en te louter. En soos goud en silwer. So maar mag u 'n geseënde jaar hê. So moenie altyd 'n teëspoed sien as teëspoed, as 'n vloek, as slegte nuus nie. Om geseënd te wees is wanneer die Vader bemoeienis met u maak as individu of met ons as 'n oorblyfsel hier in Suid-Afrika en in die wêreld. En ja, ons het lekker reën gehad hierso. Kykers en luisteraars, ek was uitstekend geweest tydens die reën, 130 mm in hierdie deel van die Karoo, lyk pragtig. Ek was het vroeg begin 5 Januarie met my eerste vergaderings daar in die Kaap met ons nuut gestigte noodweer departement en het baie goed gegaan. Ek sal in die nabye toekoms vir u 'n video daaroor maak en 'n bietjie net uiteensit dat u dit baie mooi en duidelik verstaan wat behels hierdie belangrike bykomende departement en of afdeling dan van Suidlanders. Maar dit vir 'n latere geleentheid. Ek wil graag vanoggend met u 'n baie belangrike eskalasie deel. Baie belangrik. Ek hoop regtig die mense gee ag op die tekens. Die woord sê op een plek dat waarom gee julle nie ag nie? As julle onweer sien of weer sien of wolke, dan weet julle daar's onweer. Hoekom gee julle nie ag op hierdie tekens nie? Want die tekens raak nou so duidelik. Waarvoor raak hierdie tekens duidelik, kykers en luisteraars? Die tekens raak al hoe duideliker vir die opstel die beweeg na 'n insident, 'n situasie waar die nuwe wêreldorde wat gesentreer is in die weste, veral Engeland, Amerika, veral Europa ook, maar veral Engeland en Amerika. En dan hoekom ek sê Engeland, u sal in my vorige video's onthou dat ek vir u genoem het dat Homsiener het gesê dat die Britte Engeland gaan weer 'n groot hand daarin hê om ons te ondergrawe. Dan weet ons, Homsiener het ook gesê, hier kom 'n regering wat lyk soos ons. Met ander woorde, 'n tipe van 'n westerse, dit sal soos 'n DA-regering wees, noem dit amper weer 'n tipe van 'n regering van nasionale eenheid, wat nie noodwendig oor die hele land sal kan beheer uitoefen nie. Dis moeilik om te sê wat hulle magte, of hoe ver hulle magte sal gaan, want hier gaan proksiemagte wees, wat die ooste steun, en natuurlik dan nou die weste. So hy het ook gesê, hierdie Doringbos regering gaan in die Kaap gesentreer wees. Nou moet ons begin kyk, want hierdie profesie is besig om voor ons oë in vervulling te gaan. En ek het dit met u gedeel, toe ek op my toer was, het ek vir u gedeel op my vergaderings, my openbare vergaderings, veral met Victoria Nuland se besoek aan Suid-Afrika. Ons weet dat Victoria Nuland word genoem, haar bynaam is Whoremongerer. Sy is die een wat hierdie kleurrevolusies, hierdie Arabiese lentes, hierdie staatsgreep in Kiev in Oekraïne in 2014, sy is die een wat dit dryf. Sy is die spesialist daaraan. As jy 'n kleurrevolusie in 'n land wil loods, waar jy die bestaande regering nie van hou nie, want hy hou nie van jou nie, dan haal jy hom uit met allerhande goeie redes, want jy wil die gepepel, soveel as moontlik van die gepepel en die massas, se simpatie hê in jou optrede. En Victoria Nuland se besoek was vooraf gegaan, ek bring dit vinnig vir u weer in die lig, was vooraf gegaan deur Suid-Afrika wat duidelik beweeg het na China en Rusland en daarmee met hulle assosieer. Veral ook dan met hulle bywoning van die Afrika-beraad in Sint-Pietersburg in Rusland. So duidelik het die weste gesien, die nuwe wêreldorde, die globaliste, Babylon in die Bybel het gesien, luister, hierdie lyntjie wat ons net ons goed, of ons baie goedgesind of ons meer goedgesind was, beweeg nou ooste toe. Het nou Rusland en China na daardie oostblok toe beweeg. So daarom kom Victoria Nuland as die spesialis op revolusies, kleurrevolusies soos George Soros hulle noem. En sy kom en sy het bepaalde aksies en vergaderings hier waaroor ek nie kan en wil uitlaat, het sy hier kom hou ter voorbereiding. Want daar was 'n artikel gewees, 3, dit was net voor Desember of begin Desember, was daar artikel wat gesê het,
Die Amerikaners het 'n hele lys en die Engelse 'n hele lys van kleurrevolusies wat hulle in die afsienbare toekoms wil loods. Nou u verstaan die beginsel en die konsep van 'n kleurrevolusie. Dit is wanneer die Wesblok, die nuwe wêreldorde met ander woorde, nie tevrede is of loyaliteit het van 'n land nie, dan loods hulle die stabiliteit, 'n revolusie, 'n bestuurbare revolusie, en hulle vervang daai regering, soos wat hulle in Irak gedoen het, soos wat hulle in Egipte met Hosni Mubarak gedoen het, met Saddam Hussein, met Gaddafi in Libië, dit wou probeer doen in Sirië, tot Putin of die Russe daar 'n stok in die wiel gesteek het. So dit is die praktyk, dis hoe dit gedoen word. So die feit dat sy hier was, het ek vir u mooi uitgerei op my toer, wat ek gehad het enkele maande gelede deur die hele land, het ek vir u die tekens uitgelê en gewys, hier kom 'n kleurrevolusie vir Suid-Afrika. En dan is dit net interessant, want ek sê altyd vir julle, Suidlanders is gees en vlees, né? Nee? Vlees en gees loop hand aan hand. So ons kyk na die geestelike, na die profesieë in die woord, in die Bybel, moderne profesieë wat by hulle aansluit, dis die toetsing, ons toets 'n profeet teen die Bybel, en as hy daai toetsing slaag, dan kyk ons na die fisiese, dan sit ons weer die profesie een kant, en ons kyk maar wat sien ons? Wat is besig om te gebeur? En ek sê vir u, wanneer daai twee hand aan hand loop, is daar niks en niemand wat dit gaan keer nie. En ons het met Victoria Nuland se besoek, het ons gesien, hier is 'n groot teken vir die voorbereiding van 'n staatsgreep deur die nuwe wêreldorde, deur die weste in Suid-Afrika. En dan wat baie interessant was, oom Siener het gesê, Engeland gaan 'n groot hand in hierdie onderspeel van die boervolk, om ons weer te downplay, is die Engelse woord, om ons weer, soos altyd, ons het ons altyd gesê, as die Kaap regeer word deur die Hollanders, die Kaap is Hollands, dan beteken dit is goed. As dit goed met jou gaan, en sê, hoe gaan dit met jou nie, die Kaap is Hollands, dan was dit goed gewees. Ons weet, as dit Brits was, het ons maar baie teespoed gehad. 35,000 van ons vrouens en kinders is in daardie Holocaust vermoor. Dit is niks anders as dit nie. Niks anders as dit nie. En daaroor word natuurlik geswyg en niemand ooit maar. Maar goed, hoekom noem ek Engeland? Want hier kom die eerste tekens. Baie finale tekens vir 'n voorbereiding vir so 'n staatsgreep. Wat hom siener is die doringbos gesien het, né? Nee? Ons kan hom beskryf, as jy nie wil profeties praat nie, as jy wil vleeslik praat, dan praat jy nie van die doringbos, jy praat jy van Victoria Nuland se regering wat sy graag hier sal wil instel. Interessant dat oom Siener oor dit ook so mooi gesig gehad het. Hy het gesê, daar kom so 'n regering. En ons weet nie of ons moet lag of huil nie. Baie interessant. En dan later sien ons niks het verander nie. Want onthou, daai regering gaan 'n nuwe wêreldorde regering wees. Dit gaan 'n regering wees wat dieselfde planne van Soros en Bill Gates en ou Klaus Schwab en al hierdie mense meewerk en saamwerk. So jy moet baie mooi verstaan dat daai regering, daai doringbos, verskoon as ek so klap my muggies, daardie regering wat ingestel gaan word, gaan ons later sien dit het niks het verander nie. En dan sê hom siener 'n baie groot en belangrike ding, dan sien hy daar volge geregverdigde burgeroorlog teen daardie doringbos regering. Wat wel interessant is. Maar goed, kom ons kyk nou eers na die tekens. Hoekom het ek Engeland spesifiek genoem? Want siener het hom spesifiek genoem. Nou sien ons iets met ons oë, nou los ons die profesie, ons kyk na die fisiese. Ons sien hoe dat Michael Ellis, 'n konservatiewe party, 'n lid van Engeland in die Britse parlement, ek sal vir 'n kort videoetjie daaroor speel. Is my right honourable friend aware that South Africa are geopolitically moving towards Iran and openly support Hamas? Indeed, their foreign secretary said that Israel doesn't even have the right to defend itself. They are in danger of becoming a terrorist proxy. Now, I can say as a former Attorney General that South Africa's case at The Hague has no legal merit whatsoever. Israel's actions are in lawful self-defense. It's a dangerous political stunt that the United States has already criticized. Daar het u nou gehoor hoe Michael Ellis in die Britse parlement, konservatiewe lid van die konservatiewe party, duidelik sê dat Suid-Afrika beweeg nou potensieel na 'n terroriste staat. Nou moet u onthou, wanneer Engeland, Amerika, die Weste met ander woorde, Babylon,
die nuwe wêreldorde, die doringbos, wanneer hy sê, en nou kom dit uit Engeland uit, interessant, nê? Wat sê, daai regering is besig om nou te nik. Dis nou as gevolg van hierdie Israel, Hamas, Israel, Palestina, Israel, Gaza, Israel, Libanon, Israel, die Wesbank, as gevolg van hierdie klag wat Suid-Afrika gaan lê, ek doen vir jou ontleding, gaan nie oor kant kies of wat nie, ons het ons eie kant, ons het God se kant, en dis die kant wat ons moet veg, nie aan die kant nie, nie aan die ander kant nie, God gaan hierdie gebeure in die toekoms gebruik, dis hoekom hy Rusland gehak het vir hierdie oorlog en hom bring vir die oorlog, hy gaan hom gebruik om Babylon te verwoes en neer te werp, want hy het gesê, ons sal Babylon nie kan wen nie, hoe gaan ons, kykers, luisteraars, hoe gaan die konservatiewes op hierdie aardbol, hierdie masjien, wat die media besit, wat al die wapenindustrie besit, wat al die banke besit, wat alles besit en beheer. En God het vir ons klaar in die Bybel gesê, julle gaan hom nie wen nie, maar ek gaan hom kom neerwerp, soos 'n engele steen in die see gooi. Halleluja, prys sy groot en heilige naam. Halleluja, dis ons God daai luisteraars, deur sy seun en deur sy gees. Maar goed, kom ons kom terug na die punt toe. Ek raak so opgewonde as ek weet die wonderlike God wat ons dien. Maar goed, kom ons kom terug na die punt toe. Daar's 'n Britse konservatiewe parlementslid in die parlement wat sê hierdie regering van Suid-Afrika is besig om terroriste te raak in eenvoudige Afrikaans. Dan begin dit mos die tafel baie finaal voorberei vir 'n kleurrevolusie, vir 'n ingryping van een of ander aard. En in daardie ingryping gaan 'n anargie wees, daar gaan geweld wees, hulle gaan dit probeer bestuur. Hoekom sê ek probeer? Nou kan ons die profesie weer inbring. Oom Siener sê, hulle goed uitgewerkte planne loop skielik skeef. So iets gaan vir hierdie doringbos, vir hierdie wêreld, vir hierdie Babylon, gaan skeef loop. Nou ek weet nie, en ek hou nie van raaiskoot nie, maar nou raai ons hierso, ek sê dit vir jy, ek weet nie of Oom Siener gesê het, hierdie wêreldplanne van Babylon, van die nuwe wêreldorde loop skielik skeef, en of hy na Suid-Afrika, hoe dit ook al sê, of hy vir die wêreld skeef loop, gaan Suid-Afrika insluit. As dit net vir Suid-Afrika is, dan is dit net, so dit maak nie regtig saak nie. David Wilkerson het wel dit duidelik aan Suid-Afrika gerig, toe hy die profesie gehad het, 35-40 jaar gelede, toe hy sê, dat hier gaan 'n uncontrollable geweld uitbreek. Uncontrollable. Onbeheerbaar. Nou dis waar Suidlanders 'n belangrike as 'n lewensreddingsorganisasie, 'n groepering, inisiatief. Ek hou meer van inisiatief, want ons is daar vir elke volksgenoot se lewe wat die Vader gaan spaar, om 'n voertuig te wees na veiligheid, om 'n voertuig en beskerming daar toe te pas. Maar ek gaan 'n ander video maak wanneer ek nood weer die nuutgestigde departement vir u gaan verduidelik, gaan ek 'n bietjie oor dit uitbrei. So kom ons kom terug. Op my toer, enkele maande gelede, 2-3 maande gelede, deur die hele land, was dit duidelik met Victoria Nuland se besoek, dat die Weste beplan 'n staatsgreep. Die globaliste, die nuwe wêreldorde, Babylon vir Suid-Afrika. Dis Victoria Nuland se werk. Dis haar spesialiteit. Jy stuur haar wanneer jy 'n bewindsoorname, 'n staatsgreep gaan doen. Soos wat sy 'n suksesvolle een gespog het op video's oor hoe suksesvol sy in Oekraïne was in 2014 met in Kiev, met die staatsgreep waar Poroshenko toe vervang. Hy het die neutrale regering van Oekraïne vervang as 'n pro-westerse. Met ander woorde, toe het die Weste, Babylon, wêreld, nuwe wêreldorde, het toe beheer en bestuur oor Oekraïne. Nou, die res is nuus. So, Victoria Nuland was hier. Ons weet wat is haar werk. Ons weet wat is haar spesialiteit. Nou hoor ons na die Israel-Hamas internasionale hof, die internasionale geregshof, waar die verhoor van die klag van Suid-Afrika, jy almal is bewus daarvan, die klag wat Suid-Afrika ingedien het as 'n volksmoord wat Israel teenoor die Gazans of die Palestynë dan nou voer, aldus hulle. En ons weet dit was nou donderdag en vrydag wat verby is, was dit aangehoor vanaf albei partye. Wat interessant is, wat aansluit by die voorbereiding, want nou moet jy onthou, nou is dit nie net meer die Weste
Engeland en Amerika nie. Die ANC en die regering van Suid-Afrika het nou oorlog verklaar ook teen die geldmagte. Ons weet dat Soros die Jode is sterk in die geldwêreld. Hulle bankiers, hulle besit die banke, hulle besit George Soros self, weet u, al hierdie mense het geweldige mag. Ek gaan nie al die name noem, maar as baie die Rockefellers, die Rothschilds, ons kan anoniem noem, die Fischers, die rykste families op die aardbol. En dit gaan nie hieroor, ek doen 'n ontleding vir u. So wat ek vir u sê, die ANC, die regering van Suid-Afrika, het nie nou net oorlog verklaar teen die Weste, omdat hulle die Ooste se kant gekies het en daarom het die Weste van Victoria Nuland gestuur nie. Hulle het nou openlik ook teen Israel, wat geweldige koneksies het. U moet onthou, Israel, gaan kyk hulle koneksies met die wapenindustrie in Amerika, gaan kyk hulle koneksies met die bankbestuur in Amerika en in die westerse wêreld. So wat ek vir u sê, dit het nou amper persoonlik geraak. Nou het hierdie regering 'n vyandskap op die hals gehaal van die hele westerse regerings en dan Engeland wat spesifiek in 'n parlement sê hulle raak nou terroriste. En ons het gesien Vrydag toe Israel hulle pleidooi lewer, hulle vertoë lewer, het hulle baie duidelik dieselfde gesê. Hierdie ouens assosieer met Hamas, hierdie ouens is in kort opgesom terroriste. So met ander woorde, kykers en luisteraars, waar staan u en ek vandag hier? Ons in hierdie land, hierdie regering, ons gaan die reaksie kry. Hierdie regering staan nou op die punt waar die geldmagte, die westerse magte, die nuwe wêreldorde, almal nou eens is en eensgesind is met al hulle magte, met die media in Suid-Afrika oor die hele wêreld, met wapens, noem dit wat u wil. Het hulle nou daai vyandskap op die hals gehaal. So u kan nou vir uself dink, wat is die eskalasie van die potensiaal van 'n revolusie in Suid-Afrika? En in daai revolusie gaan daar geweld wees. En ek sê uit die monde van David Wilkerson en Oom Siener en Johanna Brand en die Bybelse profete, by wie hulle maar net aansluit, as jy veral Sefanja 3, waar God sê, ek sal in jou, dis Suid-Afrika, 'n klein geringe volkie laat oorbly wat by my naam geskuil het. Sefanja 3 is duidelik vir Suid-Afrika gerig. Geografies en geestelik is dit nie moeilik om dit raak te lees daar nie. So, ek sal jou 'n klein geringe volkie laat oorbly. Wat het gebeur met die wat nie oorgebly het nie? Hierdie geweld wat David Wilkerson sê, 'n uncontrollable, wat Oom Siener sê ook, 'n onbeheerbare uitgewerkte planne loop skeef. Wanneer dit skeef loop, gaan hulle beheer verloor. Wanneer daar beheer verloor word, wanneer dit 'n uncontrollable violence is, kykers en luisteraars, dan gaan die mense in hierdie land hardloop oor die uithoeke van hierdie land. Hoor wat ek u vandag sê. Ek sê dit nie uit my mond uit nie. Ek sê dit nie uit my kennis uit nie. Ek sê dit uit profete se mond uit. En ek kan sien aan die proxy magte ontwikkeling in Suid-Afrika, die ANC en die massas wat die Oosblok, China en Rusland gekies het, dis nie moeilik om dit te sien nie, Malema het gesê, Putin kom, en ek sê vir ek doen 'n ontleding, gaan nie oor kant kiesery nie, maar Malema het gesê, Putin kom, ons sal jou nie toesluit nie, al het die ICC, die internasionale kriminele hof, jou skuldig bevind, in 'n lasbrief uitgereik, kom, jy is welkom, niemand sal in jou raak nie, daar weet ons die hele EFF met sy hele gevolg, en dan het ek nou die ANC, in terme, in ten opsigte, van Oekraïne, van Hamas, van Gaza, is dit baie duidelik. Daar is nou geen twyfel, sê ek vir u vandag, profeties en vleeslik, want die vlees het nou hand aan hand begin. Dit wat die profeet gesê het lank vooruit, begin ons nou sien gebeur. En nou, en ek sê altyd vir u, wanneer daai twee se tydstip hand aan hand op die regte oomblik by mekaar kom, dan gebeur dinge. En ons is nou op daai punt waar die Amerikaners 'n lys het van lande waar hulle Arabiese lentes, kleurrevolusies, geweld gaan stook. Hulle gaan dit altyd bestuurbaar. Dit gaan vir u nie lyk na bestuur nie. Daar gaan baie mense doodgaan. Dis lelike revolusie. Kleurrevolusie gaan mense dood. Gaan kyk hoeveel mense is lewendig in woonstelblokke in Kiev verbrand tydens die 2014 staatsgreep van die Weste op Oekraïne. Gaan kyk daai video's. Dis 'n wrede, maar hulle het dit steeds bestuur. Maar nou kom ons profeseer.
profete, David Wilkerson, ek gaan nie al die name elke keer noem nie, baie van hulle, Roger Thiel het vir ons gesê, some of you will be in that fires, some of you will be surrounded by that fires, pray for your loved ones, dis waarom ons die vasdae hou, om te bid vir dit wat kom, so al die profete het vir ons geweld en vuur, wat geweld is, voorspel, ons sien hier praat van geweld wat om 'n graf van 'n ou, wat afsak, uitslaan en dan een groot vlam Johannesburg, so daar is klomp van hy vure wat geweld is, en dan die gevaar daar, en die gevaarlikste gevaar, is uncontrollable, en dit het Malema vir ons ook baie duidelik gesê, hierdie revolusie wat kom, will be a leaderless revolution, a leierlose revolusie, is uncontrollable, niemand kan hom beheer nie, want niemand kan, hulle kan nie Malema gaan omkoop nie, hulle kan nie vir Zuma omkoop nie, hulle kan nie vir Ramaphosa nie, vir niemand omkoop, of nuwe wêreldorde ouens omkoop nie, want dis 'n leaderless massa, wat net geweld pleeg, soos in Rwanda die geval was, ek dink 'n baie goeie vergelyking in hierdie geval, sal 1994 sy Rwanda wees, waar die Hutus, oor 'n miljoen Tutsies, in enkele weke, wreedaardig vermoor het, ek dink, dit is die afmetings wat ons hier gaan sien, ek sê vir u, dit wat in Suid-Afrika kom, u sal nie kan sê, u was nie gewaarsku nie, ek sê brandwag, dis my werk, is om te waarsku, en ek waarsku, wat hier gaan kom, gaan Afrika, en die wêreld, en in die wêreld wat nou kom, want ons gaan nou in die eindtye in, gaan nog nie sy gelyke gehad het, in die verlede nie, so, waar staan u? Is u ingeskakel by 'n groep? Is u miskien by 'n kerkgroep? As daar 'n kerkgroep is, mense, dit gaan nie hier, omdat ek vir Suidlanders lede werf nie. Ons is 'n tuig. Ons gaan help en wie ons kan, waar ons kan, en dis dit. Ons gaan aan met ons werk. En wie wil deel wees, is deel. En of jy nie kan betaal nie, of nie wil betaal nie, maak 'n oproep na die HK toe, en jy kry gratis. Jy kom gratis word jy lid. Dit plan nie, het gaan nie daaroor nie. Ons is die tuig, dat ons soveel as moontlik mense help en red, in so tyd. En as u weens al die gerugte en al die leuns en al die bedrog wat geloods word en rondgegooi word, as u u daaraan steur, ten minste dan, gaan na jou kerkleier toe, gaan na 'n kultuurleier toe, gaan na iemand toe en sê, kom ons kerk hier in Pretoria of in Johannesburg, kom ons het 'n noodplan, kom ons het 'n plan om die stad te verlaat, wat die profesie duidelik sê, in so tyd, ek sal oor dit vorentoe ook weer uitbrei, dit was hierdie, die lyn van hierdie video was, om die eskalasie, en die spoedige eskalasie, na 'n regeringsverandering, wat gepaard gaan gaan met geweldige geweld in Suid-Afrika, wat daarmee gepaard gaan gaan, onder die aandag te bring, sodat u kan voorberei, en as u vir my sê, Gustav, weet jy wat, ons het hier 'n groot kerk, gemeente van 5000, en ons het 'n noodplan, ons gaan wanneer het so raak, en die gees het op ons harte druk, soos wat David Wilkerson gesê het, the Holy Spirit will speak to many of his children, to flee, die Heilige Gees, sal met baie van die kinders van God praat, om te vlug, nou dan, moet jy in 'n groep ingeskakel wees, in jou kerkgemeenskap, dit gaan vir my, dat ons mekaar help, dis waar het gaan, het gaan oor niks anders nie, gaan vir baie ander mense oor baie ander dinge, gaan vir my daar oor, om die waarskuwing te rig, en te help waar ons kan, maar goed, ons sal oor dit op 'n latere geleentheid uitbrei, jy met 'n prachtige weekie, ek sal dalk meer gereeld nou video's maak, want die inligting en die ontwikkeling en die verwikkeling in die wêreld, is geweldig, dis so geweldig, ek sal aanhou rommel, en praat, en rol met woorde, vir 2-3 ure, soos die inligting nou, en die eskalasie nou, wereldwijd plaasvind, maar ek gaan het opdeel, en eerder een facet, en omvat op een video, en een, en dan as een mens 5 of 10 of 20 gekyk het, dan behoort jy daarom te weet, teen hierdie tyd, dat ons staar nie normale Suid-Afrika en wereld in die gesig nou mee, in die toekomst nie, en jy moet jouself positioneer, jy moet jouself voorberei, Roger Thiel het vir my 3 jaar gelede gesê, prepare thyself, dit was die eerste keer wat die profeet daardie woorde so duidelik sê, berei jouself voor, en ek sê WVI, ons het die tuig, ons het landswyd leiers, provinsiale leiers, 16, 17 departementshoofde, departemente,
nasionale gebiedsleiers, sektorleiers in die veiliger gebiede, met sektore in die veilige gebiede, provinsiale leiers landswyd, streeksleiers landswyd, samerroepers, groepleiers. Die masjien is daar. En jy moet daar inskakel. En as jy vir een of ander rede nie wil nie, dis reg met my. Nie almal ken my nie. Nie almal ken elke leier van elke organisasie nie. Ek kan al die organisasies noem. Nie almal ken hulle. Ek ken nie eers al daardie leiers in persoon nie. Hoe kan ek 'n besluit neem? So as daar vir u vrese is, ek het geen probleem nie. Ek sal graag net wil hê vir al ter wille van u kinders, u vrouens, u gesinne dat u hierdie verantwoordelikheid nou in die dag sal begin lê en sê, ek gaan 'n plan maak. Hier is my plan. Want tyd is nou besig om uit te loop en vinnig ook. Sterkte en seën. Ek hoop u verstaan dat die eskalasie van hierdie staatsgreep in Suid-Afrika wat deur die westerse wêreld, en dan sien ons in Engeland die voorbereiding, ek wil nie weer alles herhaal nie, maar ons sien die voorbereiding, die finale voorbereiding polities om te kan ingryp. En dan sê ons almal, dit is so mooi om sien dit gesê, ons weet nie of ons moet lag of huil nie. Want ons sien mos nou hierdie wêreldhof situasie met Suid-Afrika regering teenoor Israel. Ons ken nie al die misdrywe van hierdie regering, die plaasmoorde, die wreedste plaasmoorde wat op ons toegepas word. En dit maak nie saak nie. Ons het al aan hierdie selfde hof in die verlede skrywers gerig en het onder hulle aandag gebring. En ek gaan nou nie praat oor die reaksie wat 'n mens gekry het nie, was nie negatief as sulks nie, was dit 'n erkenning gewees van ontvangs. Dis al. So nee, ons kykers en luisteraars moet vir onsself sorg deur die krag en die hulp en die leiding van ons hemelse Vader. Dis die pad vorentoe. Vergeet die wêreldorde, vergeet die media, vergeet hierdie magshebbers. Al praat hulle vandag 'n mooi verhaaltjie. Hulle is leenaars, hulle is bedrieërs. Hulle het nog nooit ten goeie gedink vir die boervolk in Suid-Afrika nie. Nog nooit nie. Ons was nog ook altyd valslik beskuldig. Hulle het nooit vir ons vertel dat ons 1000 swartes of hoeveel duisende swartes se harte gratis en verniet vir oorplantings gedoen het, gratis en verniet. Hulle het nooit vertel wat die gemiddelde motoreienaarskap van 'n swarte in Suid-Afrika was teenoor in Afrika nie. Hulle het nooit vertel wat was die gemiddelde salaris tydens die apartheidsjare van 'n swarte in Suid-Afrika teenoor 'n swarte in Afrika nie. Dis nooit vertel nie. Dis nooit vertel dat 250,000 Zimbabweërs in die vreeslike apartheidsjare kom werk in Suid-Afrika en nie in Zimbabwe nie. So kan ons aanhou noem. Daar's nooit genoem dat ek 12 vir die nag 'n swart vrou wat in kraam is, jaag hospitaal toe om te help nie. Dis nie vertel nie. Nee. Al hierdie bedrog, al hierdie leuns wat teen ons ingebring is en die ergste van alles, ons mense het self daardie bedrog en leuns begin glo. Kan jy dit oorvertel? Maar ja, dis die mag van die leuen. Praat, vertel hom genoeg en die mense begin hom glo. Ek sê vir u, alhoe ons hierdie toekoms nou gaan ingaan, is ons met ons Bybels hier hê. Ons moet die kennis verdiep in die woord van God sodat jy sy profesieë verstaan, sy plan verstaan, sy toekoms verstaan. En ek sê vir u, hierdie week praat ek met iemand op straat wat sê daai en daai persoon sê hy ken die Bybel. Ek sê vandag vir u, ek ken nie die Bybel nie. Want die diepte en die hoogte en die breedte en die lengte van die woord van die Allerhoogste kan jy nie begryp nie. Die bietjie wat ek begryp is nie dit nie. Want sy diepte, sy hoogte, sy breedte, sy lengte is ver bo ons menslike verstand, ver bo. Maar die bietjie wat jy kan uitgrawe uit sy woord uit vir ons eenvoudige breine is genoeg vir ons om soos 'n kind te sien. My Jesusie, maar hier gebeur dit dan nou. Is dit nie pragtig nie? Dat dit so diep, so hoog, so breed kan wees die woord van God, maar ook so eenvoudig dat ons seker goed eenvoudig erken, herken en raak sien. En dit gee vir jou rigting. Dit plaas jou op 'n plek in hierdie volmaakte raadsplan van ons Skepper, die ek is wat ek is. En dis waarmee ons alleenlik hierdie toekoms sal kan ingaan en deurgaan. En as oorwinnaars sal deurgaan. Want die vierkleur gaan weer wapper. Halleluja. Prys sy groot en heilige naam. Pragtige week vir u, alle seën. Ons praat weer. Dankie. Totsiens.